kind. My ouers was baie gekamp. Ek het as 'n jong man met tent gekamp. Ons het ook as jong getroudes, jong gesin met tente en ons kinders gekamp. My swaar het 'n weekende gekoop op daai side van Bushwakka. Toevallig is ek in 'n staalbedryf waar ek parte voorsien het aan Bushwakka vir hulle produkte. En met die navorsing vir ons eie waard het ek gesien dat die praktiese uitleg en die praktiese sy van Bushwakka is ideaal. Ja, ons besit die Sundowner Classic. Die van die beste eigenskappe vir my is die kombuisitplek uitleg. Kombuis is voor die stoofie, al jou eetgerei is voor in die voorkant, na by jou yskas. Ek dink Bushwakka se fokus is om families die geleentheid te gun om die buitelewe te geniet. Hulle is nie geskoei op massaproduksie nie, maar op gehalte toerusting wat vir ons as gesinne en grote families die kans bied om ons buitelewe in gemak te geniet.